So die afgelope week was dit die verjaarsdag van hierdie persoon wat hier agter ons afgebeeld word deur hierdie reusagtige monument. Hy staan letterlik en hy spreek sy seënende hande uit oor Pretoria. 'N messiaanse figuur kan ons sê wat so vereer word dat ons hom kan vergelyk met die persoon van wie Psalm 49 skryf. Psalm 49 praat van diegene na wie lande vernoem is. Met ander woorde, mense wat gesê het hulle laat 'n onuitwisbare nalatenskap na. En soos ons dan nou sien, in hierdie geval word daar reusagtige monumente vir hulle opgerig. Psalm 49 sê vir ons, hierdie dinge sal nie stand hou nie. En die mense wat hulle aanhang, wat aan daai mense se lippe hang as het ware, hulle sal ook nie stand hou nie. Dit is alles van verbygaande aard. En ons sien dit in die wêreld ook. Van die lande wat die hoogste, grootste monumente het, is inderdaad ook die armste en die ellendigste van al die lande. En hulle kry baie swaar daardie mense. Lande wat geval het, en standbeelde wat ook self al inderdaad geval het. So 'n groot monument met seënende hande is nie noodwendig 'n voorwaarde dat daardie land geseënd sal wees nie. Maar dan praat die Bybel ook in Psalm 35 van die stilles van die land. Diegene wat nie erkenning kry nie, diegene vir wie daar nie geweldige groot monumente gebou word nie, maar wat getrou hulle werk doen, wat elke dag op hulle pos is, wat hulle gemeenskap dien, die stilles van die land. En dit is hulle wat die Here raak sien, en dit is hulle wie se gedagtenis tot in ewigheid sal leef as ons die Bybel kan glo.